Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemôre en baie welkom by Stroom op, Nuuspod se daglikse kommentaar op koerant nuus en ander aanlyn nuus. En ons nuusbulletin vanoggend, 3 mense word vermis na die naweekse oorstromings in die Wes-Kaap. Beurtkrag wissel hierdie week tussen fases 2 en 3. En rugby, Rassie Erasmus sê Handrey Pollard is beskikbaar vir die Tonga kragmeting. Die owerhede in die Wes-Kaap sê 3 mense word vermis na ontwrigtende reën wat oorstromings reg oor die provinsie veroorsaak het. Die LER vir plaaslike regering, omgewingsake en ontwikkelingsbeplanning, Anton Boedels, sê 1 persoon is in die Groot Brakrivier meegesleep terwyl 2 mense in Verliesdorp vermis word. 6 vasgekeerde kinders is uit 3 verskillende huise in die strand gered. Nooddienste sê modderstortings is in Andrewsweg in Houtbaai en op Ou Kaapse weg aangemeld. Boedels sê infrastruktuur is erg beskadig. In the Hermanus area, we're also going to ask people to save water now because the main inlet has washed away. So incidents like this, the system kicked in and you can see people working, people know what they need to do, everybody focus on their job. So it's a system that you've built over the years, and with climate change, we will need to keep on investing in this kind of systems because I think we're in for more kind of severe events, more rain in shorter periods of time. Eskom het vanoggend om 5 uur fase 2 beurtkrag ingestel. Dit sal tot 4 uur vanmiddag duur, gevolg deur fase 3 tot 5 uur môreoggend. Die patroon sal tot verdere kennisgewing voortduur. Die kragvoorsiener sê 6 opwekkingseenhede sal waarskynlik vandag weer in gebruik geneem word, wat 'n mate van verligting vir die netwerk behoort te bring. Onderbrekings verteenwoordig tans 15.984 megawatt se opwekkingskapasiteit. Die parlementêre ondersoek na die 2021 Julie onrus in Gauteng en KwaZulu-Natal hang in die lug. Die parlement het besluit om nie 'n ad hoc komitee in te stel om die gebeure te ondersoek nie en het die saak verwys na die 7de parlement wat na die komende algemene verkiesing saamgestel sal word. Die geweld na oud-president Jacob Zuma se inhegtenisneming het gelei tot 354 sterftes en 'n geraamde 50 miljard rand se skade aan eiendom. Die valke wat die geweld ondersoek het nog geen skuldigbevindings onder die meer as 5000 arrestasies verkry nie. 'n Parlementêre ondersoek sal slegs voortgaan as die volgende parlement instem om dit te doen. President Cyril Ramaphosa het 'n proklamasie onderteken waar volgens die spesiale ondersoekeenheid gemagtig word om ondersoek in te stel na die tender van 290 miljoen rand wat toegeken is vir die opknapping van die Rooiwal afvalwatersuiweringsaanleg in Tshwane. Die multimiljoen rand tender word met die omstrede sakeman Edwin Soddy verbind. Die eenheid se woordvoerder, Kaiser Ganyagu, sê benewens die ondersoek na wanadministrasie, wanpraktyke, korrupsie en bedrog, sal hulle ook stelselfoute identifiseer en sistemiese aanbevelings maak vir beter maatreëls om toekomstige verliese te voorkom. The SIU will also investigate any unauthorized, irregular and fruitless and wasteful expenditure incurred by the Tshwane Metropolitan Municipality or the state. The scope of the investigation also covers any unlawful and improper conduct by officials, employees of Tshwane Metropolitan Municipality, the applicable suppliers and service providers or any person or entity.
Die DA het in aanloop tot volgende jaar se verkiesing Christopher Pappas as sy premierskandidaat vir KwaZulu-Natal aangewys. Hy is tans die Umgeni plaaslike munisipaliteit se burgemeester en was voorheen die party se adjunkleier in die provinsie. Die DA-leier John Steenhuisen het Pappas beskryf as beginselvas, hardwerkend en dinamies en bygevoeg hy verstaan die provinsie se kultuur en behoeftes. Pappas sê hulle het 'n plan om KwaZulu-Natal te red. For too long, the government has mistreated us, has lied to us, and has disrespected us. But enough is enough. We are here to declare that we do not need to give up, and we need not fear, because there is a plan, there is hope, and we are all more united than we are divided. It is time for each one of us to find courage to rescue KZN, and this will be done by a DA-led government right here in KwaZulu-Natal. Meer as 2000 mense per dag wat asiel soek, stroom oor die grens na die Texas stad El Paso en dienste is oorweldig. Die groot getal migrante het 'n nuwe vlaag politieke aanvalle op Amerika se president Joe Biden ontketen. Die instroming het ook die stad Eagle Pass op Texas se grens getref, waar meer as 8000 mense verlede week aangekom het. Dit het owerhede genoop om 'n noodtoestand af te kondig. Republikeinse gouverneurs in Texas en Florida het onder skoot gekom omdat hulle die migrante na stede soos New York en Sacramento stuur wat as liberaal beskou word. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R18.80 teen die dollar, R19.90 teen die euro en R22.94 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $26,351.07 en die prys van goud is $1,913.59 per fyn ons, terwyl Brent 3 olie teen $91.66 per vat verhandel. Dis jou nuusbulletin vanoggend. Goeiemôre. Baie welkom. By stroom op vanoggend. Henk sê die klank is 9.7. Bietjie distorsie. Kom ons kyk of ons dit kan regstel. Henk, kom ons kyk nou of jy vir ons 'n beter telling kan gee. Ek begin hierdie masjien ook nou al beter verstaan, dink ek. Shamaine wil weet waar was ek die lang naweek. Ja, as ek vir jou soos 'n tamatie lyk, dan is dit omdat ek soos een vul. Shamaine, môre, ek was in Pretoria gewees by Camp Discovery. Daai sport kamp perseel. Net buite Pretoria, eintlik was meer warmbad. De rust se kant as wat dit regtig Pretoria is, nê. Maar ja, dis waar ek die naweek was. Ons het vir die kinders gaan kyk wat sokker speel. En die toernooi werk so dat hulle speel die Saterdag en die Sondag wedstryde. Maar wat ons toe nog nie geweet het nie, is dat as hulle goed genoeg speel, dan moet hulle maandag ook nog 2 wedstryde speel, want dan het hulle nou die finale bereik. En toe moes ons nou maandag ook teruggaan. So nee, ek het 'n naweek in son en wind en weer gehad, maar dit was heerlik geweest. Ons het baie foto's geneem. Het was 'n heerlike uitstapie geweest. Al was dit nou sulke harde werk om die kinders te ondersteun. Dis was vreeslike werk. Die kinders besef dit nie dat dit mos harde werk is. Jy moet ry en staan en loop as jy 'n kind wil ondersteun.
Clive Street, jy lieg soos 'n tandetrekker, man. Trudy was eerste. Lekker lieg, hy magda. Kan 'n man so skaamteloos wees? Leslie sê die kranke. Henk sê die klank is 10 uit 10. En wat ek nou gedoen het, Henk, ek het die gain 'n bietjie afgedraai. Klink ek nou al slim? Ek raak nou heel slim met hierdie masjien, man. Ek kan al 'n produksie aan mekaar slaan as dit so aangaan. Maak ek een van die dae uitsaaier oop, nasionale uitsaaier. Môre julle, almal wat nou net eers bygekom het, dis Dinsdag, lekker lang naweek gewees. Lekker rooi gebrand. Ek kan jou sê, nee, ek dink ek is geten tot volgende jaar toe. Na hierdie naweek. Ek het ook kaptein se boerie by my, maar vanoggend na al hierdie sonne en dinge, voel 'n ou water is die beter roep. Patje sê ek lyk soos 'n ballon nie. Goed so. Lekker, ek hoop jy lek jou lippe af vir my. Nou ja, dit was die nuus vanoggend. Ons gaan gou na die sport kyk, net hierna. Dan is ek terug, dan kyk ons na die sport. Aan wie laat jy die afhandeling van jou boedel oor? Die afhandeling van jou boedel. Jou afhanklikes se welstand mag letterlik daarvan afhang. Stel 'n spesialis van Eksekuteurs aan. Ons gespesialiseerde boedelberedderingsspan hanteer die hele proses, vanaf begin tot einde. Eksekuteurs bied boonop 'n produk wat alle boedelberedderingskostes dek en die las op jou geliefdes verlig. Vir gratis konsultasie in Afrikaans, SMS jou naam en van na 4469. En Johan de Plooy, lees vir ons die nuus, sportnuus vanoggend. Goeiemôre, ek is Johan de Plooy en is tyd vir sportnuus. Suid-Afrika se direkteur van rugby Erasmus het bevestig dat Handrey Pollard Sondag in die Springbokke se laaste Wêreldbeker Groep B wedstryd teen Tonga gaan speel, maar hy waarsku dat perspektief nodig is. Die loskakel het nog net 30 minute vir Leicester Tigers gespeel, vandat hy sy kuitspier in Mei beseer het. Pollard was aanvanklik nie deel van die Springbokke se oorspronklike groep van 33 spelers nie, maar hy het toe die beseerde haker maak vervang. Erasmus het gewaarsku dat Pollard dalk nie heeltemal gereed gaan wees nie. Handrey is playing this weekend, but let's see how Handrey first of all do the other stuff in the game. Does he get through the game on the contact side of things? He'll also take some time to find his rhythm with his kicking under pressure in big test matches. And the Tonga one will be a great test for him as a yardstick to see where he is if we go and when we go into those quarterfinals. In tennisnuus, die topgekeurde Alexander Zverev het die eindstryd bereik van die Chengdu Open in China vir die 32ste ATP eindstryd van sy loopbaan. Die Duitser het gesorg vir 21 wenners tydens die wedstryd, insluitend in 9 kushoue op pad na 'n 6-3, 7-6 oorwinning oor Grigor Dimitrov. Dit was ook dan die 7 agtereenvolgende keer en 4de keer per jaar wat hy gewen het teen die Bulgaar. Zverev gaan speel teen Romain Safiullin in die eindstryd vanmiddag, na die Rus op sy beurt gewen het teen Lorenzo Musetti van Italië met 6-3 en 6-4. Dan is daar nog 'n toernooi in China wat vandag tot 'n einde kom en is Rusland se Karen Khachanov wat gaan speel teen die Japaneese ster Yoshihito Nishioka in die eindstryd van die Zhuhai kampioenskappe. En ten slotte 'n brokkie sokkernuus. Daar was een wedstryd gister gespeel in die Premier League en is Polokwane City en AmaZulu wat nie 'n enkele doel aankom teken in hulle wedstryd op die ou Pieter Mokaba stadion nie. Dit beteken AmaZulu bly in die 6ste plek op die punteleer met Polokwane steeds op nommer 12. En dis jou jongste sportnuus. Asai, dankie Johan de Plooy met die sportnuus, en ek sien daar Jossie en Gerard is erg ontstoke oor die opskrifte vir vanoggend se uitgawe. Dis 'n ou tikfoutjie mense, ek het hom nou uitgehaal, reggemaak. Kiesers
kiesers. Net 'n ou glipsie gewees daar. Ons is nou terug. Dan gaan kyk ons na die landbou nuus. Hou vas. Asai, ons is terug met die res van vanoggend se program. My goeie vriend en buurman en braai kenner, rugby kenner, gaan nou hier by ons aankom. Dan bespreek ons daai tragiese slag teen die ure. Ja, wat kan 'n mens sê? Kom ons gaan kyk wat gaan in die landbou nuus aan. Myn is erg ontsteld oor ek water drink. Ek het nou my ou slukkie kapteinse moer hier. Maar ek moet jou sê, nee, die son het vir ons geroer, myn. Dit voel of ek nie 'n einde aan water drink kan kry, sedert ons gister teruggeland het hier in Nelspruit nie. Maar kom ons gaan kyk na landbou nuus. Ons het nou reeds in die nuus gehoor, en dis die koerante vol, dis die wêreld vol. Dit is die Kaap van storms, letterlik en figuurlik. En daar spoel Bredasdorp en Struisbaai, waar ek net ander dag was, omtrent weg. Brûe verspoel, paaie is verspoel, bome ontwortel, sluise word oopgemaak, rivierwalle oorstroom, paaie word gesluit soos 'n stormwinde en reën die Wes-Kaapse dorpe getref het. Dit kom nogal te midde van die lamseisoen, nê? So ek dink daar's heelwat lammers wat versuip het. Ek het 'n pragtige video van 'n pasgebore lam wat ek daar net buite Elim in die Kaap geneem het, terwyl ek daardeur gery het op pad terug Somerset Wes toe. En ek wil hom baie graag nog vir julle wys. Ek moet onthou om hom af te laai vandag. Dat ek dit vir julle wys. Ag, ek weet, party van ons, dit is 'n alledaagse prentjie van 'n lam wat pas gebore is. Maar vir ander van ons is dit nie. Selfs ek wat basies maar op 'n plaas groot geword het, sien die goed mos nie meer aldag nie, man. As 'n ou nou al in die dorpe en in die stede bly, dan is dit nou nie 'n prentjie waarin jy elke dag gewoond is nie. Maar ek moet ook aan die ander kant sê, as dit al 'n prentjie is waaraan jy gewoond is en dit maar vir jou alledaags is, dan dink ek moet jy dalk net weer 'n slag gaan dink oor jou plek in die lewe, man. Daar's mos eintlik maar goed wat die lewe anders maak, en dis juis die goed waaroor 'n ou maar opgewonde moet raak. Asof jy aan niks gewoond is nie. Ek sê altyd, as mense so vir mens wil afmaak, asof jy aan niks gewoond is nie, dan sê ek, wie wat, nee, die dag as ons aan alles gewoond is, dan gaan dit vir ons 'n kwade dag wees. Nee, ons moet aan niks gewoond bly nie. Ons moet kan opgewonde raak oor alles wat rondom ons gebeur. Dis die essensie, kern van die lewe, dis wat mooi maak. Tussen al hierdie derms en hare wat ek en jy elke dag oor moet lees en moet van weet, is daar daarom daai goed ook, wat dit moet kan regkry om ons harte warm te laat klop. Ek is verskriklik jammer vir die mense en die boere daar in daai deel van die Kaap wat so veel skade beleef. En 'n mens wil regtig mense hart gaan uit na julle.
Maar hopelik mag ons ook op so 'n manier hierna kyk dat hierdie tipe skade bring gewoonlik daarom ook sy voordele ook na die tyd op ander maniere na 'n mens toe terug. Omdat dit ook 'n lewegewende deel van ons bestaan is, 'n noodsaaklike lewegewende deel is water. En hoewel 'n mens nou graag sou wil hê reën moet in die regte hoeveelhede val, sodat ons mooi ons patrone kan uitwerk en so aan, is dit iets wat nie in ons beheer is nie. En ons kan dit nou nie exactly bestel soos en wanneer ons wil nie. Dis een van daai goed wat ek dink vir mense laat besef, maak nie saak wat jy glo of nie glo in die lewe nie, genade bly genade. En deel van hierdie goed, die uitkoms daarvan is die besef van genade. Is wanneer 'n mens mos half daarom ook die goeie van die lewe beleef te midde van al sy slegte siklusse. Ek hoop ek maak sin. Kom ons gaan kyk na nog 'n stukkie landbounuus hierso. Daniel skuilbrande, dis 'n verskriklikheid. En die foto's wat daaruit voortgekom het oor die naweek. Helikopters, ekstra brandbestryders wat op grondvlak ingespan is om die veldbrande tussen Danielskuil en Kuruman in bedwang te bring. Die distrikte van Francis Baard en ZF Makwawu wat sedert donderdag steier onder veldbrande word bygestaan deur die plaaslike regering met onder meer helikopters en mannekrag om die brande te help beveg en dop te hou. Die provinsiale rampbestuurskomitee van die Noord-Kaap het lugbystand van die departement van bosbou, visserye en omgewingsake ingeroep en 2 helikopters en mense op die grond wat kyk vir plekke waar brande weer opvlam. Is gister tussen Danielskuil en Kuruman ontplooi. Nicole Fourie, 'n inwoner van Danielskuil, sê die weermag het ook laat Saterdag die dorp ingery om te help met brandbestryding. Ek hoop daai brande is dan nou al onder beheer en baie sterkte vir die boere daar. Dis nou van jou meer groter skades om te kry. En ek gaan nou nie durf waag om te kyk na die silwerrand daarvan nie. Maar dit is ook 'n seisonale ding, hoewel dit daar ook groot vermoedens is dat baie van dit deesdae gestig word, maar sterkte daar vir al die boere, ons dink aan julle, en ons hoop regtig dat julle deur hierdie skade sal kom, man, en weer kan opstaan. Laaste stukkie landbounuus, die oudste lid van Agri Oos-Kaap sterf, dis Pieter Kloete, Agri Oos-Kaap se voorsitter Pieter Kloete is die Agri Oos-Kaap se voorsitter. Hy het oor eretoekenning in Butler, dit is Butler van der Vyver, wat in die ouderdom van 102 oorlede is. Het Pieter Kloete vir hom oorhandig. Daar's 'n foto van hom. Kom ek wys dit gou vir julle. As hy Pieter Kloete, wat daar eretoekenning aan Butler van der Vyver oorhandig op daardie foto. 'n geliefde in landboukringe in die Oos-Kaap en oudsoldaat in die Tweede Wêreldoorlog. Butler van der Vyver is in die ouderdom van 102 oorlede. Hy is op 26 Februarie 1921 op die plaas Ouwoka
naby Kuiweg gebore en het ook daar groot geword as die middelste kind van 3 en later jare self geboer. Die nuus daarvan uit die Oos-Kaap uit. Ons hoofnuus vanoggend net hierna, kom ons terug met ons stukkie hoofnuus, dan gesels ons verder met mekaar. Ek is terug en my goeie vriend Arnaldo Paulo sit hier langs my. Ons gaan nou met hom gesels. Ek wil net vinnig na hierdie storie kyk vanoggend. Dit gaan oor die Tshwane staking. Die koalisie bly staande na Action SA en Brink die lug suiwer. En dit gaan daaroor dat die veelparty koalisie wat in Tshwane regeer nog steeds staande is nadat Action SA nie 'n dispuut met die burgemeester Brink verklaar het weens 'n meningsverskil oor die voortsleepende staking nie. Action SA het verlede week gedreig om 'n dispuut te verklaar omdat Brink en die Metroraad weier om stakers se loonverhogings te betaal en nie met hulle daaroor te wil onderhandel nie. Die onwettige staking duur al sedert die einde van Julie en veral vullisverwydering in Tshwane word geraak. Sporadiese geweld het ook al voorgekom en Funzi Ngubeni, Action SA se voorsitter in Gauteng, het aan Netwerk 24 gesê die koalisie se bestuurskomitee het Vrydag vergader om die lug te probeer suiwer. Brink was ook teenwoordig. Ek is baie bly dat hulle dit kon regkry. Maar ek wil tog 'n boodskap hiermee vir koalisievennote gee. Nie dat ek nou een is na wie hulle moet luister nie, maar ek dink tog ek verteenwoordig die algemene deursnee kiesers se sentiment wanneer 'n mens hieroor dink. Mense, hier gebeur 'n belangrike ding in Pretoria en in Kaapstad waar Jordan Lewis dieselfde met die taxi mense gedoen het. Ons is 'n regeringsstelsel wat deurtrek is met die kanker van korrupsie en kriminaliteit. En ergens moet mense 'n punt begin maak om te sê, luister hier, so ons kan nie meer met kriminaliteit werk nie. As 'n munisipaliteit so in die skuld is, dat hy omtrent niemand meer kan betaal nie, dan is daar nie geld vir verhogings nie. Dan moet jy vir die kaders gaan vra vir die makmoegoes wat die munisipaliteit leeg gesteel het, waar daai geld is. En dan gaan kriminele optrede nie vir 'n mens red nie. So ek haal my hoed af vir 'n ou soos Brink, wat opstaan en sê tot hiertoe. Dan moet julle iemand van my uit die pad uitstoot, maar ons gaan die regte ding doen. En in hierdie opsig, Jordan Lewis wat ook 'n boodskap van steun aan Brink gestuur het. Maar nou kom iemand soos die voormalige DA parlementslid Pumzile van Damme en sy tweet allerhande kritiek teen die manier hoe Brink hierdie situasie hanteer, hoe die DA byvoorbeeld die taxi staking hanteer het, en die boodskap van dit wat sy tweet is dat Brink besig is om swart mense as
bedelaars en as kriminele uit te beeld. Ek wil dit eintlik vir julle wys, om die konteks daarvan te verstaan. En daar is hy, as ek hom nou kan oorplaas, gaan jy daar 'n spotprent sien, en sy plaas hierdie spotprent met die vraag, dat mense moet hierdie kunswerk dan nou konsuis verklaar, en hulle kan dan nou 100 punte daarvoor kry. 400 marks critically analyze this art. The DA will not sacrifice the rule of law before criminality. Meyer Silje is fighting valiantly to rescue our country's capital city from financial ruin. En dan het hulle hierdie spotprint, wat dan nou deur Neil van Vuren in die beeld gestel is. En dan die kommentaar wat op hier is, wat hierop gelewer word, is dan nou hoe rassisties die DA is. Want die DA is dan nou gekant teen die taksies wat swart mense en bruin mense na hulle werk toe moet vat in Kaapstad. Die DA is nou konsuis gekant teen swart werkers in Tshwane. En dis mos louter onverdinde makou kwak. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor 'n munisipaliteit wat in daaier stryds is met hulle finansiële sake, met hulle bestuur. Hulle is op die punt om oorgeneem te word deur die provinsie en geadministreer te word. En jy weet wat gebeur as die ANC 'n munisipaliteit of iets oorneem om onder administrasie te plaas. Administrasie is net nog 'n woord vir leeg frieken steel. Om nog leer te steel as wat jy kan. So twak man, hierdie ding wat ons in die heeltyd wil konsys swart mense uitbeeld op 'n sekere manier. Just get over your freaking self. En begin dink aan die voortbestaan van hierdie land, aan die voortbestaan van strukture, aan die voortbestaan van stelsels. Dis die een punt wat ek wil maak hier uit. Die tweede punt wat ek hier uit wil maak, is Action SA se geskweeu en sy geheel en sy vloermoere te midde van 'n pakt wat besig is om vorm aan te neem. Nou mense, ek is nie onnooslik nie, en ek is nie kleinlik nie, en ek is nie infantiel nie, man. Maar ek weet hoe werk politiek, en ek weet dat politiek is maar 'n rough and tumble game. En 'n politieke party moet seker maar staan van sy beginsels as hy wil staan. Maar in Suid-Afrika, en ek sê dit al lankal op hierdie program, ons staan op 'n spesiale punt. Ons het nie meer normale politiek nie. Ons een redding, of dan minstens 'n gedeeltelike redding, is die moontlikheid van 'n gesamentlike poging teen die ANC. En as jy deel is van so 'n gesamentlike poging, dan dink ek, het jy ook die verantwoordelikheid om jou politieke ry soms maar 'n ou bietjie in jou agtergat te steek, soos wanneer jy getroud is en nie elke dag jou irritasie wys of jou beklei terwille van 'n groter saak en terwille van 'n groter verhouding nie. Want as jy dit wil verstaan hoekom dit 'n negatiewe impak het, dan moet jy dit bekyk van ons as kiesers se perspektief af. Ons sien nie politieke ry en ja, dis nou maar politiek en ons sal ergens regkom nie. Ons sien mense wat ons vertrou, wat besig is om met mekaar te beklei, en mense wat met mekaar beklei, staan op die punt, altyd, as jy beklei, bestaan daai punt altyd waar jy uit mekaar uit kan gaan. Beklei jy binne, en kom verenig buite toe.
Gaan leer 'n les by die ANC dan as jy wil, want hulle doen dit bitter goed. Hou jou bekleie vir daar binne, maar voor die kiezer kom staan jy asof jy stroop op jou bek het. Want ons het 'n vyand om te verslaan. Kafrikum Pish. My goeie vriend Arnaldo is hier so. Ons gaan nou gou sport gesels. Ekskuus Arnaldo, ek 'n bietjie van jou tyd gesteel. Okay, nou, hierdie een werk lekker so, jy het hom nou in jou mond. Nou, hierdie een toe styg, hulle het laas vir my gesê, hy is 'n bietjie sagter as die ander ene. So ek gaan nou maar kyk daarso, Henk, as jy dalk vir my net kan laat weet of hierdie ouetjie se klank ook alright is. Om te gesels, en hier is my vriend Arnaldo Paulo, maar wat 'n hartseer saak, Arnaldo, Saterdag aand. Ek moet jou sê, ek het dit nie verwag nie. Ek was eerlik oortuig dat ons 33-15 gaan wen. Ja nee, ons sal 'n bietjie later daaroor praat. Ek dink ek gaan begin met hierdie naweek. Ek net so maak. Daar sê. Hierdie naweek ja, what a weekend of sport. My die hele naweek het begin met die Solheim Cup. Dit is die Europese vroue teen die VSA. Hulle het so goed gedoen, Europa. Hulle het 4-0 afgegaan in die eerste dag. Toe bliklei hulle terug in 14-11, omdat hulle die laaste keer gewen het, wen hulle dit. So nou ek bring dit op, want ek het 'n passie. En my passie is die Rede Cup. Maar hierdie jaar is dit vir my nie, en hulle begin nou Vrydag weer met die Rede Cup. Hierdie jaar, ek weet nie, my hart is nie daarin nie, want hierdie ding oor live golf in die PGA. Finally, somebody came and took the big dog on and started another tour. All of a sudden, the PGA finds bigger money to pay the players to do all of this. Nou sê ek vir julle, 'n Ryder Cup span sonder Dustin Johnson, Patrick Reed, ek praat van die VSA, Patrick Reed en DeChambeau. Vir my, wat is dit? Ek weet Europa het 'n goeie span, want die enigste prisoner op die European side was Henrik Stenson. Hy was die kaptein, toe gaan hy na Live Golf toe so waar vat hulle sy kapteinskap weg. En jy werk jou hele lewe om kaptein van die Ryder beker te wees. Hulle so waar as hulle vat dit weg van hom, hulle gee dit vir Luke Donald. Luke Donald, an unbelievable person, beautiful player. When I marshaled at Sun City, he was one of the players, a gentleman of note. Promise you. And nee man, it leaves a sour taste in my mouth. Patrick Reed, daai ding is, Afrikaners het baie spreekwoorde wat dit kan, hy sit en hy maak hy crowd, ek meen die enigste ding wat hy nie doen teen die crowd is vloek en tekenings gooi na hulle. Maar hy rev everything, a Ryder Cup without Patrick Reed, Dustin Johnson, probably the greatest at the moment, Peter DeChambeau, he shot 58 in his second last tournament. He's won 2 in a row. You shoot 58 and you don't make the USA team. And then hulle bring vir een speler van Live Golf, want he won the US Open, Brooks Koepka. Ek meen, die man kan nie eens, die ander ouens is, he can't even tie their shoelaces, you know what I mean? So this whole thing is, it's very frustrating to me, and I don't know how everybody feels about this, but I cannot see that you can go to a Ryder Cup and say to me, so now the PGA and the RNA, they own golf. It's nonsense. You don't own golf. Golf is worldwide. It's a sport for everybody. Hulle het nou 'n nuwe ding aangevat. Greg Norman wou hierdie ding doen vir baie jare. Ek is trots op hulle dat hulle dit gedoen het. Ja, nou sê hulle nee, die geld is van Saudi-Arabië. Ons worry nie oor dit. At least the money is coming out of Saudi Arabia and being distributed. You understand? Ek verstaan al die probleme met Saudi Arabia en al die goed. En ek hoor julle. Maar nogtans, sports and politics shouldn't be involved. All I say good about Live Golf is that the PGA has now realized, but hang on, we don't own the game.
Hulle het geld geskep, net soos ons government. Hulle het al die geld geskep en nie vir die spelers gegee. All of a sudden, now is Live Golf there, they're trying to keep it. You know what I mean? I don't know. Tweedens, ek dra my Man United hemp vandag. Baie dankie, dat almal opstaan. Maar ja, ons het 'n game gewen hoor. Hierdie is die eerste keer in 4 weke wat ek eintlik oor Manchester So is dit ook of jy nie met die rugby begin nie. Nee, die rugby is ons gaan na daai wit olifant in die kamer, ons gaan daar kom. Ek het net gehoor Saterdag iemand sê ons praat net rugby, ons praat rugby. Ja, maar ja, soos ek sê, daar's soveel. Max Verstappen, sy 13de race gewen. Baie goed. Hy is eerste. Red Bull het sy 2de consecutive Constructors Championship gewen. 6ste in hulle loopbaan. McLaren 2nd and 3rd en my Opel wat ek so lief is vir Lewis Hamilton is 5 of 6ste. Ek weet nie eens of hy klaar gemaak, maar hy het, ja. So well done to Max. He's very short. He's got 400 points. Hy scored en dan het sy derde wêreld, he'll be world champion for the third time. What other sport did we have? The women cricket side did well against New Zealand. Gave them a good hiding. At least a win. Yeah, but the women's cricket holds our flag up. I tell you what. And the men's cricket, ons het nie daaroor gepraat laas week, maar hulle het so goed gedoen teen Australië. Hulle 2-0 afgegaan. En as dit nie vir Leon was, het ek gedink hulle het 4-1 opgegaan, maar hulle het 3-2 gewen. Maar Leon het my wakker geword, want ek het gaan slaap. Wat ook al. Okay, now we get to World Rugby. Die wêreldbeker. Nou, wat is dit wat jy nou wil weet oor die wêreldbeker? Kom ons begin by Alexandros Loggenberg se vraag. Wat sê jy van grootbek Eddie Jones? Number one, I'm not a fan of Eddie Jones. I never have been. Daai tyd toe hy hierso gespeel het in Suid-Afrika by Ellis Park, toe sê hy, ons gaan teen die B-team speel, is nie reg nie, maar toe klop die B-team vir hom. Toe sê hy niks daaroor, hy sê nee, ek gaan nie die antwoorde vra. Ek sê dan vir hom, we should have put our C or D team on. Ek dink nie, en ek hoor daar's rumors dat hy met Japan gepraat het voor die game. Ek dink dis sommer nonsens. Ek dink dis mense wat hom haat. Jy weet hoe dit is in die media en alles. Daar's geen manier hoe hy so iets sal doen nie. Nooit. Hy het 'n kontrak vir nog 'n 4 jaar. There's no ways he could do it, whether we like him or we don't like him. He was the problem with Australian rugby is not Eddie Jones. The problem with Australian rugby is when a committee is aangestel en hy bly vir 10 tot 12 tot 15 jaar. Dis nie goed vir die game. Jy word nou, I just resigned as president of the academy because of the fact that I've passed my sell-by date, you understand? Ek het nie die passie meer nie, ek gee nie my 100%. En dit is wat gebeur in Australian rugby. Dis nie onder, at grassroots levels, they still fine, but it's genuine, there's a problem with Australian rugby. The guys in the back room, the guys in the offices, die ouens wat sê, die president en alles. Eddie Jones, ja. Ag nee, ek het dit gevolg. My punt oor so iets altyd is, as jy 'n afrigter het, wat 'n internasionale afrigter in alle opsigte is. Ek bedoel, hoeveel spanne het hy nou al afgerig reg oor die wêreld, en baie suksesvol altyd. As hy dan nou teruggeroep word Australië toe, dan kan die fout mos nie by hom lê nie. Daar's 'n rede hoekom hulle hom teruggeroep het Australië toe, is dan nie? Hulle sê dit was verkeerd om hom terug te bring, want die ander ou was so 6 maande voor die wêreldbeker of iets. Ek praat nou net van wat ek in my mind het. Maar daai ou het ook geweet daar was 'n probleem. Toe bring hulle Eddie in. Daai man wat Eddie ingebring het, moes eintlik gesê het, you know what, it's a young team, we're going. The problem, the Eddie Jones got rid of their captain, Cooper. Nou sê die hele Australië, jy kan hom nie. That oak has only won 38% of his games as captain. Was there a problem before Eddie Jones? If your captain, one of the greatest players that they're talking about, has only won 38% of his games? Is ek reg of verkeerd of wat ek sê? Ek bedoel, is die probleem Eddie Jones?
Hy het nou 'n jong span ingebring. Ja. And there's a lot of flair there. You can say what you want. I've watched all their games. It's 'n goeie span. Maar dit vat tyd om 'n groot span te maak, jy weet. Colin Hofman sê daarso Andy Marinos het ons die rugby op admin vlak seer gemaak. Maar kom ons praat 'n bietjie oor daai groot hartseer van ons die naweek. Kyk, ek dink nie dis 'n train smash in die groter konteks van die prentjie nie. Maar ek het regtig geglo dat Ierland nie die skietgoed vir ons het nie. En in alle eerlikheid dink ek het hulle dit ook nie gehad nie. Dat ons het 'n paar basiese flaters gemaak en Mani Ribbok het toe nou maar weer Mani Libbok geword. Okay, daar almal shame. Die op social media was Mani Libbok uitgehaal gister. Die prentjies, die But bietjies unfair. It's Maar as jy gaan kyk na die groter prentjie, die ander Faf het misgeskop, die ander spelers het foute gemaak, wat ander punte verlore laat gaan het. Plus as ek dit nie mis het nie, dan het Mani eintlik maar 'n aandeel in die 8 punte gehad wat ons gekry het. Of when I went into that game, we had a lot of people over that night, okay? They were all rugby kenners en almal en ons het lekker gebraai en alles, pizza gemaak en alles. Weet jy, ek het vir hulle gesê, this game literally means nothing. The only thing it means is that we're going to play France or we're going to play the All Blacks. Nou wou Rassie die All Blacks speel, want die All Blacks, ja, almal sê that's the worst side ever. Maar die dag die All Blacks opdag, dit is, jy kan sê van enige span van hulle. So, nou vra ek vir jou, die eerste 3 wat hulle teen ons geskor het jy ooit gesien that there wasn't a defender in the corner to stop a guy in the wing? Never seen it in the last 30 games. Our defense is the best in the world. We let that number 14 in with that looks like a walrus. Hy kom in en hy druk sommer daar. Hy en nommer 4, al twee walrus is 'n nice man. Maar in elk geval, hy druk hy bal sommer net so. Dit was 'n maklike daar was niemand daar om hom te keer. Dan die laaste ek en Arnaldo wat sulke slanke palings is. Nee, ek praat van hy moustache. Hy lyk soos 'n walrus. Het jy 'n walrus gesien? Ek praat nie oor die gewig, want hy is net pure muscle daai ou. En ek wil hom nie op straat ontmoet, want hy gaan my slaan, hoor, jy verstaan. Maar in elk geval, yes, en dan vra ek jou weer, Rassie met daai lig. Okay, hoekom het hy those difficult kicks? I mean, inside our own half, he tells Faf, klap one. And the one from the corner, he says, kom, Libbok, gooi hom oor, maar daai liggie, hy sit hom op, jy moet pale toeskop, jy moet pale toeskop, jy moet pale toeskop. Hoe het ons die All Blacks we gave them the worst loss they've ever had. How did we do it? We kicked to the corner, we went with our lineouts, we mauled yes, them. That's a thing that they didn't do on At Saturday all. night. Zero. If you don't have a kicker, then go for the line. The Portugal game in Georgia, the best game of the World Cup voted so far. That was a brilliant game. Number one, and let me tell you about the Portugal-Georgia game. There wasn't one seat open. Waar is rugby nou? Dat Georgia speelt in Portugal, full house. Yeah. It was as if the whole of Portugal was there and the whole of Georgia, die sangery en alles. They drew 18 all. Daai laaste minuut, Thomas Appleton, die kaptein van Portugal, hy sê gaan pale toe. Sit hom daar en probeer. Julle het die beste 3 van die wêreldbeker gewen with a line out. Why didn't the Springboks do that? Why did we not stick to our gameplay? Are we trying to confuse the world and holding back on what's going to happen in the quarterfinals? Remembering, Tonga, yes, ek is 'n bietjie bang vir Tonga. Dis is op die eerste. Ek is nou baie bang vir Tonga. Nee, ek sal nie sê baie bang nie, maar enige iets kan gebeur in die wêreldbeker. Maar ek sien dit nie. Ons gaan teen Frankryk speel in die quarterfinals. Ireland's playing the All Blacks. When we came off, we weren't all, we lost. We were hugging the Irish. The Irish looked depleted. Why? Hulle het nou gerealiseer, hulle speel teen die All Blacks in the quarterfinal. Nou enige persoon wat weer ken rugby is,
so ver soos moontlikheid, bly weg van die All Blacks. Jy bid dat iemand hulle sit nie, want 'n knockout. Quarterfinals, semifinals, final. Ons het literally 5 games oor, maar die volgende 2 is niks. Dis mos Tonge en anyway. En dan is dit net quarterfinals, semifinals, finals. 3 games. En Pollard gaan weer terugkom natuurlik. Ons sal 'n skopper hê. Want hierdie ding, ons het nie 'n skopper. Well, Libok shame, ek's baie jammer vir jou. He's also been given sales tax by them with those red lights. Daai is baie van daai skoppers sou enige iemand gemis het. Nou is dit sy skuld. Wat ek jou vra, Isak, is But he's a brilliant player. I've said it all the time. What I'm asking you, conspiracy theory and all, wou ons daai game genuine wen? Of wou ons teen Ek is te bang om 'n voorspelling daaroor. Ek sê jy sien hoekom nie. Want ek weet nie of Frankryk 'n makliker game is nie. Nee, maar miskien is die punt daai injury van hom. Frankryk is die punt. En Ramos agter. Ja, they lost already their top 5. They've got Charlie Bear now. And then they've got Ramos at fullback and they got Dupont at number 9. But Dupont is nie die nommer 1 speler in die wêreld vir niks. En ek dink nie hy gaan daar wees. En dis 'n ander game daai. Maar ek wil gou vir jou dit so bedui. Kyk in die slangwêreld, nê. Die meeste slange kan jy maar alleen los of jy kan 'n slangvanger kry om hom te kom vang en so aan, want slange is nie daarop uit om 'n mens te pik regtig nie. Hulle is eintlik maar bang. Kom jy met my rotwelle? Maar behalwe die mamba. Kyk, die mamba is mos die gangster van die slangwêreld. Hy pak sommer wild en wakker net sy wil. En as jy daar in Pretoria word die ouens gereeld deur 'n mamba gepik want hulle trap gereeld op die goed. Want anyway, so 'n mamba is soos 'n gangster in die slangwêreld. Jy weet nie wanneer hy gaan pik nie. Hy hardloop nie sommer weg nie. Dis die All Blacks vir my. Maar nou sit ons in Frankryk met 'n span wat 'n mamba is, dink ek. Daai ouens speel in Frankryk soos gangsters. Okay. Hulle sal enige iets doen om met daai Franse passie 'n game te wen. En ek dink in daai opsig is Frankryk die moeiliker span. But you know what? If you look at all our games and the support we've had in France, it's as if it's our home game as well. You must remember that. Number 1. Number 2. Wat het Frankryk teen Uruguay gedoen met hulle A-span? 27-60 15 or something like that. Uruguay is nie, jy moet hulle drill, jy moet hulle skoonmaak. So, verstaan jy wat ek sê? Nou het Uruguay teen hulle die beste span in die wêreld, of die tweede of derde beste span. They were in the 56th minute, I say again, they were only 1 point behind. And then at the end, they lost a player with a yellow card and a red card or something like that. And then they lost the game. Who am I more scared of? If I'm the trainer of the Springboks, as ek Rassie Niba is, en hy Niba, jy vat hom nie weg, ek sê altyd Rassie, maar hy 2 is 'n span. Who do I want to play? I'd rather play the French without or with Napoleon, because All Blacks, miskien is dit net myself dat ek is bang vir die All Blacks. Ja, ek is bang vir die All Blacks. They've earned that right. They've earned the fear of the other rugby playing nations. Jy verstaan wat maak ek sin met wat ek sê. Frankryk, ja, ons ken hulle game. Hulle speel hardloop en rugby, but we've got the defense. We've got everything. Are we going to let in a stupid try like we did on thing? En dan Brian O'Keefe, die skeieregter. Daai laaste call van hom. Ons kon daai game maklik gedraw het, want daai laaste call was verkeerd. Ek's baie jammer. Ek is 'n sokkerspeler, so as ek verkeerd is, dan kan julle my uithaal. Maar daai laaste mol, nommer 4 was agter. Reinach trek hom uit. Hy trek hom uit, hy hardloop weer terug in van ons kant af. Dan blaas die ref en sê nee, the mole was down, and yes, after 5 seconds, then you have to call for it, etc., etc. Why did you not see if Brian O'Keefe, you were looking straight at number 4? Now, Reinach takes him out on the side. He then comes in right next to you from the outside. Is that legal? I can't see it being legal.
Ek ken nie daai 100% nie, maar ek sien dit nie as legal. Hoe kan dit legal wees? En dat as dit 'n penalty was, skop kantlyn toe, boom, try, thank you very much, off we go. You understand? Maar ons was nie eens kwaad daarmee. Niemand praat daaroor. Jy verstaan? So yeah, it's a two-sided sword. I don't know who listen, France isn't going to be a walkover, but to me, I've always had that respect for the All Blacks. Die All Blacks teen ons, enige span kan wen. En hulle het ons 'n pakslag gegee, en op die 30ste Augustus het ons hulle die grootste pakslag gegee. Verstaan jy? So ja. Dis Arnaldo Paulo wat so praat, my goeie vriend, saam met wie ek Brian rugby kyk. So, mense asseblief, ons gee onsself nie uit as rugby-kenners nie. Ons is doodgewoon twee ouens wat met 'n dop in die hand om 'n braaivleisvuur sit en rugby gesels en ons insigte met mekaar deel. Ons het besluit, dis lekker genoeg om dit met julle te deel. So beskou dit asseblief in daai lig. Ons gesels braaivleis rugby hierso, nie ontleeders rugby nie. Maar dankie dat jy saam kyk, dankie dat jy ons ondersteun. Goeie nuus vir die ouens wat in daai lyn loop. Ek het praat 10:00 vanoggend met professor Stefan Joubert. Ons gaan bietjie vir hom vra of al hierdie storms en golwe en natuurgoeters, party mense sê dis die einde van die wêreld. Nou Stefan is 'n Nuwe Testamentikus en 'n kenner van Openbaring, die boek wat deur baie voorgehou word as 'n voorspelling van die einde van die wêreld. En ek gaan vir Stefan vanoggend om 10:00 vra of al hierdie goeters nou beteken is die einde van die wêreld. Daai onderhoud behoort later vandag op Nuuspod te wees. Ek weet dit het nou maar eintlik met teologie te doen, maar dit is daar 'n klomp nuusgebeure wat dit teweeg bring, so ons kan dit oor daai boek gooi, en dis Nuuspod, ek kan enige iets op Nuuspod sit wat ek wil doen. Groetnis, alle heil en seën, steek om stinkie, julle is great mense, dankie dat ek elke oggend saam met julle mag gesels. Ons praat weer môre met mekaar. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.